Goeiedag, jy is weer ingeskakel by hierdie program Geestelike Verryking en Volwassenheid. Saam met my, man, nie net saam met my vandag nie, saam met my man, Frik Weideman, en baie welkom dat jy saam met ons is. Liefling, dit is natuurlijk vir my regtig 'n voorreg vanmôre. Eerstens, baie dankie dat jy ingeskakel is by hierdie unieke program. Nou, liefling, die woordjie Geestelike Verryking en Volwassenheid resoneer met my gees. En dankie dat jy opgestaan en uitgestaan het in hierdie seisoen om boodskappe te bring oor die sosiale media wat mense bang is om oor te praat. En ek sal eer jou vir jou boldness. Ek eer jou dat jy 'n vrou is wat nie net op die skerms 'n persoon is, maar agter die skerms. Ek wat saam met jou leef, ek wat saam met Amelia woon, ek kan getuig dat my vrou is 'n bruid. My vrou is puur en ek eer Vader vir my vrou. Middernag bid sy, vroeg in die môre bid sy, en ek eer Vader vir my vrou. So dis my vandag 'n voorreg om saam met jou te kan wees, my liefling, op hierdie unieke program, Geestelike Verryking en Volwassenheid, waar jy die volk leer en waar jy mense leer oor die woord en oor die koninkryksbeginsels. En my gebed, en is regtig my gebed, agter die skerms en wanneer Amelia die opnames doen, dan sê ek, Vader, ek roep manne, vrouwe, seuns en dogters, roep ek terug, ek roep hulle geesmens terug, dat hulle waarlik die waarheid sal snap van die woord, want die woord is die waarheid, en die waarheid maak vry. Ja. So dis my regtige voorreg om saam met jou te kan wees. Jy is mos my vrou, man, en ons bedien saam, en ons staan ons in eenheid, jy weet so. Ja, Frik, dankie, ja. Dis my ook 'n voorreg om saam met jou te bedien, en dankie dat ek hierdie program mag aanbied, en dat Vader, absoluut hierdie program seën, en daar soveel mense wat net gesê het, Amelia, dankie, vir dit wat ons kan leer. En vir ek, 'n kort getuienis vir myself, is, ons was baie in die kerk, ons bedien al in die kerk, ons het saam groot geword. Ons is nog steeds in die kerk, hoor, ons was nie net in die kerk, ons is nog steeds in die kerk. Nee, maar ons is van Sanit 9 af, is ek en jy saam in die kerk, en ons het groot geword, soos allemaal sê, in 'n Christelike huis. Yes. En my wandel met Abba het begin die dag toe ek prominente vrouens in my lewe ontmoet het wat 'n verskil gemaak het, want baie vrouens, en ek het met baie berading met baie vrouens gedoen wat seer gemaak is deur 'n man wat sy pa hulle verwoes het, wat sy mans hulle verwoes het, en dan sit hulle moeilik om daai koneksie te maak met Yeshua, ons meester, ons lewende God, want omdat hy 'n man is. So my journey het begin toe daar prominente vrouens in my lewe was, wat iets, 'n groot impak gemaak het op my lewe. En dit is wat hierdie program opbehels, nie net vir vrouens nie, maar vir mans ook. Daar's baie mans wat verinneweer is deur mamas, deur papas, en dis 'n fondasie wat ons het, om net vir mense te sê, mense, dis wat die woord sê, en laat ons dit nie religious sien nie, want my man was nogal op 'n stadium baie religious, jy moet dit, jy moet nie dit, jy moet dit, en so is 'n mens beperk in jou denkvermoë om te sê, maar Abba, ek wil eintlik 'n verhouding met die U hê, maar hoe het ek hierdie verhouding met U, as ek hierdie parameters het om te sê, jy mag nie dit nie, en dit wat op hierdie stadium, hierdie program, waaroor dit vandag gaan is, mag 'n vrou die woord bedien, nie, 'n vrou moet stil bly, want as baie sê, jy gaan nou hel toe, ek het iemand gekry wat vir my gesê, ek gaan van die poorte staan, en Abba gaan my verwerp, want ek is 'n vrou, en die woord sê baie duidelik, die skrifte wat hulle graag gebruik, om te sê, 'n vrou moet stil bly, sy mag nie 'n woord sê nie. Frik, en as my man, as prediker, en as jou as my man, wil ek vir jou vra, wat se onderskeiding het jy, wat se openbaring het jy, oor mag 'n vrou hierdie woord bedien, of mag sy dit nie bedien? Baie dankie vir die vraag, en ek en as jy die mic vir my gee, sukkel ek om die mic terug te gee vir Amelia. Want as ek eers begin praat, dan moet jy weet, ek stop nie, want dis my belangrik hierdie. As ek net kan terugkom oor jou persoonlike getuienis, my liefling, is die feit dat mense waar Amelia was in haar lewe, en ek wil nie persoonlik raak nie, maar waar sy was in haar lewe, en waar sy vandag is, is net die genade van Skepper God, wat op haar lewe kom manifesteer het. En die feit dat sy opgestaan en uitgestaan het om 'n program soos hierdie alleen aan te bied, ons het in die verlede het ons koninkryk heerskappy gehad, maar vir jou om alleen hierdie program aan te bied, is vir my 'n mylpaal in jou lewe, want my lewe wou ek my vrou bou, dit is my belangrik, want sy bou my en ek bou jou, ek het defekte in my lewe en sy defekte in haar lewe, en dis hoekom ons situasies hanteer, ons noem dit in Engels
situational leadership. In sekere areas is sy sterk, in andere areas is ek sterk. En ek gebruik haar. Ek help haar om haar persoonlikheid te vorm in dit wat sy moet doen. En die afgelope tyd het sy 'n boldness ontwikkel om die woord te kan bedien en mag bedien. Nou vra jy vir my, mag jy die woord bedien? Verseker. Daar's geen wet in hierdie woord wat sê dat jy mag die woord nie bedien nie. En jy spesifiek as my vrou, onder my vaandel, onder my beskerming van Menorah Tabernakel. Onthou net, ons staan onder die sambreel van die lewende God. Skepper God van hemel en aarde. Ons is onder sy sambreel. En dan soos wat meester Yeshua die gemeente lief gehad het, en sy lewe daarvoor afgelê het, staan ons in die gemeente. So, jy is vir my soos die gemeente. Jy is my vrou. Dit is dieselfde posisie van meester Yeshua en sy bruid. Jy weet, so jy is onder my vaandel, onder my gesag, en jy het my volle toestemming en goedkeuring om die woord te kan en mag bedien. Want ek ken jou. Ja. Ek weet hoe my vrou funksioneer. Ek ken haar nagtelike bid sessies met vader. Ek ken haar voorbereiding. Ek sien waarmee sy besig is. Ek sien die ywer wat sy het. En dit bring my by 'n gedeelte waar mense sê, nee, 'n vrou mag nie preek nie. My liefling. Maar vrou, voor jy aangaan, nee, voor jy daai skrif sê. Wat gaan die skrif nou aanhaal? Voor jy aangaan, ja, wil ek net sê, dis absoluut net God wat my kon geroep het. Net God wat vir my gesê het, Abba wat vir my gesê het, Amelia, dit is wat jy nou moet begin doen. Want soos wat jy my ken, my lewe lang, sou ek in my lewe nooit so iets gedoen het. Jy doen dit nie, nee, dis nie jy. Nou op 'n stadium toe ons in ons vorige gemeente was, het hulle my eendag gevra net om ietsie op 'n mic te sê, want ons was besig met 'n opname, en ek het net gesê, sorry, ek sê nie, ek hoor nie. En ek weet nie of dit was as gevolg van daai skrif wat baie sê van, zip het nie, maar ja. Maar vrek, die skrif dat ons, wat mense graag aanhaal, is 1 Timoteus 2 vers 11, wat baie duidelik sê, die vrou moet haar in stilte laat leer, in alle onderdanigheid, en laat die vrou egter nie toe om onderrig te gee, of oor die man te heers nie, maar sy moet daar stil hou. Dan die ander gedeelte is 1 Korintiërs 14, wat sê, julle vroue moet in die gemeente swyg, want dit is hulle nie toegelaat om te spreek nie, maar om onderdanig te wees, soos die wet ook sê, vrik ons, ek het verlede keer daarvan gepraat, wys my in die wet, wat natuurlik die Ou Testament is, dat waar 'n vrou nie mag 'n woord sê nie. En dan sê hy, maar as hulle iets wil leer, laat hulle thuis hulle eie mans vra. Want dit is lelik vir vroue om in die gemeente te spreek. En daaroor gaan jy vir ons nou meer vertel oor waaroor dit eintlik gaan. Nou, ek dink jy moet die skrif net voor die tyd gaan lees nie. Voor die tyd praat die woord van God, en ek lees gou in die 83 vertaling. Hy sê, as jy God is tog nie 'n God van wanorde nie. Yes. Maar van 'n God van orde en vrede. Nou daar's 'n paar goed wat Paulus hierso probeer tuisbring het by ons. En dis maar twee skrifte in die totale woord. Ja. En waaroor die wet gaan hierso is dat soos wat ons onderdanig moet wees aan Elohim, die Heilige van Israel, want hy is ons God. Hy is ons beskermer, hy is ons man, hy lei ons, hy beskerm ons, hy voorsien aan ons. So moet jy onder my gesag wees. So jy het my volle vaandel of my volle covering om hierdie woord te kan bedien. So wat Paulus eintlik hierso gedoen het is die volgende, en dit gebeur vandag nog. Hierso wat hier gebeur het is dat die vrouens het in die gemeente hulle eie mans gevra rondom die woord, rondom die Torah. En dan kon hierdie mans dit nie geantwoord het nie. Ja, en toe ontstaan daar hierdie absolute rissies, en die mans was in die openbaar, was die mans uiteraard verneder gewees vanweë die feit hulle kon dit nie geantwoord het nie. En dis ook wat Paulus gesê het, stop, jy moet ophou met dit, want jy skep wanorde, want die mans was nie in hulle posisie op daai stadium nie. So as ons sê dat vrouens nie mag preek nie, en jy luister vandag wat ons sê, dan wil ek gou die volgende vir jou sê. So nou moet jy na jou eie plaaslike gemeente toe gaan, en al die vrouens wat betrokke is by intersessie moet afgehaal word van die intersessie. Met ander woorde, as jy nie kan praat nie, mag jy ook nie bid nie. Ja. Tweedens, as daar enige vrouens betrokke is by 'n kinderbediening, dan moet daai vrouens onmiddellik gestaak word en afgehaal word uit die kinderbediening uit. As daar enige vrouens gebruik word met aankondigings voordat die diens begin, en die persoon of die pastoor of die dominee gebruik 'n vrou om die mic te vat en die aankondigings te doen, dan moet dit gestop word.
So vrouens mag uiteraard dan ook nie meer bid nie, hulle mag nie bedien nie, hulle mag nie 'n profetiese woord gee nie. Ja. So met ander woorde, as jy hierdie woord letterlik opneem, dan moet die totale gemeentes reg oor die wêreld radikaal verander. En dis nie wat Paulus bedoel het nie. Ek bedoel Paulus in die boek van Romeine hoofstuk 16 praat hy van Phoebe. Van, ja. Wat 'n diakones was. Sy was 'n medewerker in die koninkryk van Elohim. Nou sê gou vir my liefling, as ek jou aanstel in die gemeente met Lorda Tabernakel as 'n diakones, met ander woorde as 'n oudste. Daar's sekere funksies wat dan gedoen word in daai ambt. Maar jy mag dan nie 'n woord sê nie. So Paulus praat hier nie oor die konteks van dit wat baie mense dit beleef en ervaar nie. Ek is jou hoofbedekker. Onder my gesag kan jy die woord bedien, want onthou net Paulus te bestaan die hoor gij hierso, het hy ook die man stil gemaak. Ja. Maar niemand gebruik daai gedeelte nie. Dis amper so Sabbat, nê. Almal bevraagteken die 7de dag, maar niemand bevraagteken die 1ste dag van die week. Ja. Maar almal bevraagteken, dis net soos hierdie, nee, vrouens mag nie preek nie. En net die mans mag preek. Goed, dit beteken al die mans in Suid-Afrika moet onmiddellik in lyn kom in hulle geestelike posisie in hulle huise. Ja. En by hulle gemeentes, want ek onthou in die gemeente, as ek sê ouens, ek het intersessies nodig om te bid vir die volgende 7 dae, dan steek hier en daar 'n man hulle hand op. Maar nou sê die mans, nee, julle mag nie preek nie. Maar waar is die mans? Ja. Waar is die mans in hulle posisie by hulle huise? Agter die skerms. Ek praat met soveel mense oor Suid-Afrika. Hartseer om te sê, ek kan op my een hand tel hoeveel mans is in lyn met betrekking tot die woord as herder van hulle eie huise. Ek praat nie eens van hulle gemeentes nie. So Paulus het dit hier gesê, ouens onthou net, op daai stadium was die Romeine in beheer gewees, my liefling, en as daar wanorde in die gemeente was of van die sinagoge was, dan hulle almal op risiko geplaas. Ja. En die woord sê hierso, God is tog nie God van wanorde nie, maar van orde en vrede. Ja, ons gaan nou kyk wat het in daai samelewing gebeur op daai stadium en wie was in beheer daar en hoe kom Paulus eintlik dit gesê het. Yes. Wat ek wil net noem dat Abba is meer geïnteresseerd in ons gehoorsaamheid, in opdrag wat hy vir ons gee om uit te voer, as oor is jy 'n man of is jy 'n vrou. So hy worry nie daaroor, hy worry nie oor ons comfort zone nie. Hy wil jou gebruik as instrument, of dit uit jou comfort zone uit is of in jou comfort zone. Hy gebruik ons meestal uit ons comfort zone uit, want dan weet ons, dis van hy werk. As hy jou gebruik, of as jy voel hy gebruik jou in jou comfort zone, dan moet jy baie keer weet, want dis jou vermoë en jy kan dit doen. As jy dit uit jou comfort zone uit is, dan weet jy, Abba, dis 'n opdrag van hom. Kyk vir hoeveel vrouens was daar in die Ou Testament. As ons net vat Esther, waar het Esther vandaan gekom? Waar het Deborah vandaan gekom? Correct. En ek gaan die vrouens bespreek met die volgende program, al die prominente vrouens wat uitgestaan het en hoekom Abba hulle kon gebruik het. Ek wil gou dit by sê, my liefling. Paulus kom en hy sê vir die mans ook en vir die vrouens. Hy sê julle bly stil wanneer iemand bid. Julle bly stil, mans en vrouens in kluis. Hy sê julle bly stil wanneer iemand 'n profetiese woord gee. Wanneer iemand in 'n taal bid, dan bly julle stil, want daar moet orde. Daar moet orde wees in die huis. So nou kan ons daai skrifgie ook uit verband uitdruk om te sê, nee, manne, julle moet ook stil bly. Ek wil net dit bynoem. Jy het nou gepraat van 'n posisie. Jy's 'n vrou en ek is 'n man. En ons het verskillende rolle en verskillende ampte. Maar my posisie is seenskap. Yes. Jou posisie is seenskap. Ja. So daar's nog geen onderskeid tussen man en vrou nie, want ons posisie is seenskap. Met ander woorde, ons is 'n erfgenaam en 'n mede-erfgenaam in die koninkryk van Elohim. So jy is seenskap, met ander woorde, jou rol verander en my rol verander as man, as bruid, want ek verwag die bruidegom. Ja. So ander woorde, as ek dan bruid is, dan moet ek ook stil bly wanneer jy 'n vrou. Ja, jy weet. So wat hier gebeur het, hulle het hierdie mans in die openbaar gevra. Hoorie, wat beteken dit as die Torah dit sou sê? Dan hierdie ouens na Babel gehaal. Want hulle nie geweet nie. En vandag gebeur presies dieselfde. Ja. Hoeveel vrouens bel my en skakel my en stuur my boodskap om te sê my man wil niks uitewaai met die woord van God in my huis. Hy's die geestelike leier. En ek wil net 'n ander ding by sê. Weet jy wie kla die meeste? Hulle wat op die paviljoene sit.
Ja. Hulle wat nie in die spel is nie, hulle wat nie deel is van die koning, hulle sit op die paviljoene, handjies gevou, jy moet dit, en daar is jy verkeerd, en hier is jy op pad, help toe, en daar gaan jy, ek sê nou daar vir iemand, ek sê vir hom, oor jy so vol leert, en ek wil graag by jou leer, stuur asseblief my jou boodskappe, wat jy oor die grense van Suid-Afrika uitstuur, en stuur vir my, ek wil ook by jou leer, hy sê nee, ek stuur nie, ek sê, as jy in paviljoen sitte, die beste referee, van een rugby spel, is op die paviljoen, die beste loskakel is op die paviljoen, nee, het jy gesê, het dit nou weer gedoen, het jy gehoor, Amelia dit nou weer gesê, of Frikke dit nou weer gesê, weet jy, ek moet vir jou sê, dit maak ons moeg, maar ons gaan nie ophou nie, want jy is in die posiesie in seenskap, en geroep, ek bedoel, ek sien die getuienis wat inkom, vanweer die woord, wat jy bring, my liefling, oor hierdie kanaal, geestelike volwassenheid in verryk. Frik, ek wil teruggaan na die situasie toe. Wat was die situasie in die samenleving op daai stadium? Op daai stadium was Asie, hulle was basis in Asie gewees. Yes. En in Turkye. En daar was 'n leerstelling gewees, nou gaan ek dit mooi uitspreek vir jou. Gnosticisme. En Gnosticisme het gegaan totaal en al oor die vrou. En die vroue daai tyd het hulle geglo dat die vrou die verlosser en die saligmaker was. Hulle het na die vrou gekom, die vrou was die medier, tussen die mens en tussen God gewees. En dit is waaroor alles gegaan het. En dis hoekom Paulus dit gesê het. Yes, en hulle het ook geglo dat die vrou eerste geskape was. Dis hoekom Paulus gesê het, Adam is eerste geskape en dan Eva. Ja, ja. So hulle het geglo die vrou was eerste geskape. En dan het hulle geglo wanneer die vrouens gemeenskap gehad het met die leiers, die geestelike mans leiers, dan hulle meer in power geraak. En dis ook om Paulus gesê het, wat hy gesê het, hy wou daai kultus, waar hy gestop het, en gesê het, maar dit is nie waar nie, en dit is nie waar oor die woord van God gaan nie. En dan staan daar in 2 Timoteus 2 vers 16, Frik, wat Paulus nie net die vrouens vermaan het nie, maar hy het ook die mans vermaan. Ja, dis wat ek nou gesê het, ja. hy die mans ook vermaan. Kom, ek lees gauw 2 Timoteus 2 vers 16 en 18, maar die onheilige, onsinnige praatjies moet jy vermy, want hulle sal al verder voortgaan in goddeloosheid, en hulle woord sal voortwoeker soos 'n kanker, onder wie daar Hymenaeus en Philetus is, en dit was twee mans gewees, wat van die waarheid afgedwaal het, en dis wel teen Paulus ons waarskien, nie oor 'n vrou nie, maar oor die waarheid, omdat hulle sê dat die opstanding al plaasgevind het, en hulle keer die geloof van sommiges om. En Frik, ons het, jy weet daar woord van toevallig, nie? Toe maak ek die Bybel oop, en ek lees 2 Johannes. Voor die Johannes lees. Excuse, ek moet jou nie rede val, voor die Johannes lees. Ek wil dit net ter afsluiting van my kant net sê, dit was my lekker om saam met jou te bedien. Dankie my. En ons moet hierdie woord met ons in context gaan verstaan, ons moet ook die posisie verstaan van man en vrou, as bedienaar. As die woord praat, en Paulus praat daarvan mense, en hy praat daarvan, hy sê volgens Paulus kan vrouens bid en profeteer, 1 Korintiërs hoofstuk 11. Ja. So as 'n vrou mag profeteer, waar mag sy profeteer? In die gemeente? Of was dit nou by die huis? So antwoord, die vrou het ook die profetiese inslag. Die gawes van die Heilige Gees is ook van toepassing op die vrou. Die gawes en die vrugte van die Gees is van toepassing vir die gemeente. En dit manifesteer in die man en in die vrou. So nou moet die vrou stil bly. Ek bedoel Priscilla en Aquila, man en vrou, was medewerkers in die koninkryk van Elohim. En Paulus het hulle erken. So mense, daar is maar 2 skriffies in die totale woord wat mense uitbuit en wat mense veranderd sien. Ek dink eerder elke persoon wat na hierdie boodskap luister moet in lyn kom in hy of haar posisie, want ons allemaal moet verkondigers wees. Paulus kom op een stadium en hy sê julle moet allemaal al predikers wees van die woord. Ja. Hy sê dit, allemaal, daai allemaal sluit mans en vrouens in. So ek sal die Heer jou, my liefie, vir dit wat jy doen. So Paulus praat nie net met vrouens, hy praat met mans om te sê, nou bly julle stil, 1 Korintiërs hoofstuk 14. As iemand bid, of profeteer, bly stil. As iemand bid, moet nie die orde versteur nie, want as hierdie Romeinse soldaat hier instap, en dis chaos, en julle kan nie ordelik hierdie goed hanteer, is ons allemaal in die moeilikheid, dan kry die koninkryk van Elohim, kry skade. So, daar kan nie wanorde wees nie. En Paulus praat hier met die mans en die vrouens. So, wat my aanbetref, ter afsluiting, jy het die mag om die woord
van Skepper God yes. te kan bedien. Baie want jy is in die posisie, jy is onder my vaandel. Die woord is baie duidelik dat jy dit kan doen. As jy kan bid en jy kan profeteer en jy kan intercede en jy word bruid en jy is 'n bedienaar van die woord, niks fout daarmee nie. En ek dink jy doen 'n pragtige werk en ek dink jy bring uitstaande boodskap. Baie dankie. En liefie, dit is amazing dat Paulus dit sê en Johannes. Johannes gaan kyk jou, 2 Johannes. Die ouderlinge aan die uitverkore vrou. Hy praat hier van die vrou en aan haar kinders. En dan gaan hy daai hele gedeelte gaan oor die vrou wat bedien. En dan sê die heel laaste vers, die kinders van 'n uitverkore suster groet u. Halleluja. Die kinders van uitverkore suster groet u. Halleluja. So ons eer Abba yes. vir sy waarheid wat deurkom yes. en dat 'n mens die teks in die skrifgedeelte in die konteks gaan ondersoek en nie 'n skrifie hier uithaal en 'n skrifie daar kwoteer en is totaal en al uit konteks nie. Maar ek sê vir jou baie dankie, dankie dat jy ingeskakel het. My liefie, baie dankie vir jou. Dankie dat jy jou inslag gegee het. Dit is ek dink dis absoluut net van Abba af gewees dat ons hierdie orde sal herstel wat in die geestelike riem aangaan en wat onder mense aangaan om te sê 'n vrou moet stil bly. Ons eer Abba vir dit en kyk uit vir die volgende program. Die volgende program gaan ek die verskillende vrouens uithaal wat prominent was en hoe Abba elkeen van ons in die Ou Testament gebruik het, in die Nuwe Testament en vir ons deesdae wat nou heidaglik die woord bedien. Baie dankie. Ons eer Abba daarvoor en ek sê vir jou lekker dag verder. Shalom. Van my kant baie dankie en vrede vir elkeen. Shalom.